Goedemorgen en vanochtend groet ik jullie hartelijk hier vanaf die wallen van die Groot Rivier. En ik zal zeker maken dat die klank werkt. Dit het mij omtrent een halve dag geneem om die klankprobleem op te lossen, om uit te vinden wat het verkeerd geloop met gisterochtend zijn uitzending en hoekom het hy nie klank opgeneem nie. Maar alles lyk of dit op die oomblik reg is en of daar wel op hierdie stadium klank is. So die een goeie ding daarvan is daarom dat ek nou op hierdie dinsdagochtend dieselfde onderwerp weer met julle kan deel en hopelik draai ek my boodskapie oor wat ek gisterochtend al reeds vir julle wou oorgedraai het. Die afgelope naweek was ek bevoorregd om saam met my groep senior Suidland verdedigingslede te verkeer, waar ons weer aandag gegee het aan ons voorbereidings. Een mens kan sekerlik nooit genoegsaam voorbereid wees vir dit wat kom nie, maar dit is belangrik dat wanneer jy dit doen, soos was ons dit doen op een baie intensieve manier, ons weer deur die waarderingsproces gaan en kyk of ons verlangde resultaat behaal kan word, bereik kan word en beste moontlike opties gevolg word binne perke natuurlik van ons as mens met ons menslike vermoëns. En een mens kan nooit genoeg voorberei nie en een mens kan verskillende vorms van voorbereiding gee en dit kom daarop neer beplanning, beplanning en nogmaals beplanning. As ons van voorbereiding praat, sal baie mense dink dit gaan oor koop jou extra kos aan, koop vir jou water aan, koop vir jou skuiling aan, met ander woorde, tent waarin jy vir 'n tydjie kan bly, en al die klein goedjies wat jy nodig het. Maar ek dink dis 'n baie klein deel van voorbereiding, is die fisiese insameling van hulpmiddele om te kan oorleef. Die res gaan oor beplanning. Beplanning sodat jy uiteindelik die regte handelswyse het om te kan volg teen die tyd wanneer anargie en geweld die punt in Suid-Afrika bereik waar die regering dit nie meer kan beheer nie. En soos altyd herhaal ek dit, indien die regering ons suksesvol kan beskerm, indien hy die hele proces kan omswaai, waar ons veiligheid en sekuriteit terug het, soos wat ons gehad het in die ou bedeling, dan sal ons dankbaar wees, en dan was hierdie net 'n goeie oefening. Maar alles op hierdie stadium van die kragnetwerke af, ons sien ons gaan vanmiddag al, gistermiddag af, al in fase 3 beerdkrag weer een keer, en dit lyk of ons net nie heeltemal uit hierdie beerdkrag of kragtekort wat daar bestaan kan uitbeweeg nie. Ons kom net nie daar uit nie. En dit maak dit baie moeilik vir ons om enigszins te glo dat die proses in Suid-Afrika omgeswaai kan word. Ons sien 'n baie vinnige verval in Suid-Afrika en 'n mens moet uit die aard van die saak voorbereid wees. Soos advokaat Murphy dan ook gesê het, amat victoria curam. Victory loves preparation. Oorwinning is dus lief vir voorbereiding. Oorwinning is om suksesvol te wees, om sukses te behaal. Jy gaan dus net sukses behaal deur voorbereid te wees, om voorbereiding te tref,
om oor in oor in oor te beplan en daar deur te werk en hier en daar aanpassings te maak soos wat het nodig is om uiteindelik jou doel te bereik om dan suksesvol te kan wees. Maar het begin alles by voorbereiding. Sielkundige voorbereiding. Ons moet aanvaar dat die situasie van anargie, waar mense uit hulle huise uit gedryf gaan word, gaan lei tot 'n geweldige hoë mate van trauma. En 'n mens moet voorbereid wees op goed soos trauma. Jy moet voorbereid wees op enige moontlike aksie wat kan plaasvind. As dit nie werk nie, moet jy dit kan doen. Met ander woorde, ons kyk na planne A, B, C, D en elke variasie op elke aspek van 'n moontlike plan moet dan aangespreek word. Dit is so uiters belangrik. Maar dit is ook so belangrik dat ons as senior groep mekaar 100% ken, dat ons vertroue in mekaar het, dat ons 'n absolute geloof in mekaar en in ons Skepper het, sodat ons kan vorentoe suksesvol beweeg. Geen groot suksese is al behaal sonder voorbereiding nie. Dink maar aan 'n langafstandatleet, dink aan 'n atleet wat die Comrades hardloop, die wat gewen het. Gaan vra vir hulle hoeveel ure het hulle ingesit om te bereik dit wat hulle gedoen het. En voor ons lê waarskynlik een van die grootste, mees uitmergelende wedlope van ons lewens. En dit is om die situasie in Suid-Afrika te oorleef. Want as ons in staat is om dit te oorleef, lê daar vir ons 'n baie beter tyd voor. Maar ons moet eers oorleef. Dus moet ons geweldig baie voorbereiding insit sodat ons die stamina gaan hê om daar deur te kom. Gebed gee vir ons krag. Ons moenie bid vir krag nie. Ons kry krag deur gebed. En daarom is dit so belangrik dat ons deurlopend in dit wat ons beplan, dit in ons voorbereidings om uiteindelik ons verlangde resultaat te bereik, dan moet ons die paadjie stap saam met ons hemelse Vader. Dan moet ons sonder twyfel glo dat hy teenwoordig is in ons beplanningssessies, dat hy vir ons die nodige leiding gee, dat hy vir ons die regte dinge sal aanwys, die regte opsies sal laat beplan, om dan later tot uitvoer te kan bring. En dit is my kort boodskap vandag. In enige iets wat elkeen van julle in julle lewe suksesvol in was, niks daarvan het gekom sonder dat jy daarvoor voorberei het, dat jy hard gewerk het. En dis voorbereiding om uiteindelik die oorwinning te kon behaal. Amat Victoria Kuram. Maak dit jou slagspreuk vir die volgende maand. Victory loves preparation. En almal van ons is nie ewe betrokke by hierdie beplanning sessie nie. Maar elkeen op sy vlak, al is dit by sy huis, in dit wat hy doen, by jou werk, tussen jou vriende, kan jy ook voorberei deur te bearbei, deur mense van raad en advies te bedien, deur mense te oortuig dat daar kundige oplossings bestaan vir dit wat almal soos 'n donker wolk oor Suid-Afrika sien hang. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie
En mag hierdie 'n besonderse pragtige week vir elkeen van julle wees. Ek is weer later vandag op die pad. Gaan weer voorbereiding doen, nog werk doen, nog dinge insit om te verseker dat elke facet in ons poging om te oorleef suksesvol en effektief beplan is. Lekker dag.